Goeiedag almal. Op 14 Februarie 2021 Valentynsdag 2000 jaar ongeveer nadat Jesus sy liefde vir ons gewys het. Daarom groet ek jou vanmore in die naam van God, ons God wat liefde is. Ons gaan nou bid. Hemelse Vader, baie dankie vir u liefde ie liefde vir sondaar mense weggeloopde kinders mense wat nie waarlik verstaan wat liefde is nie mense wat liefde praat maar dit nie doen nie leer ons dan vanmôre o jere jesus u wat die vergestalting van vader se liefde is sodat ons in u lig die lig kan sien en u liefde wat ware liefde is sodat ons dit kan gaan leef en aan die wêreld om ons 'n verskil kan maak soos u liefde aan ons lewens 'n verskil gemaak het amen In de dunk van liefde doen. Dat Hij ons zet zijn om ons zonden te verzoen. God is liefde, jeugd ons harten. susters jongmense kinders wat bring die volle lewe covid of nie covid nie komer kom ek herinner julle aan wat ons nou al die vorige twee sondae gesê het wat Paulus in 1 Korintiërs 13 sê hy sê mos daar's drie dinge wat lewe op aarde maak op te af te berge dale maak nie saak nie. Maar hy sê tot daardie tyd kom het ons drie belangrike dinge wat ons koers op koers moet hou. Daar is die verhouding met God, dis geloof, die sekerheid dat sy beloftes sal hou, dis die hoop wat ons het en dan die liefde. En van hulle staan die liefde bo aan die lys. Kinders, vandag praat ons oor liefde. Geloof, hoop en liefde. Maar mense kan hierdie drie dinge verstaan as jy al drie van hulle met 'n huis voorstel. En onthou 'n huis het eintlik bestaan uit drie gedeeltes: 'n fondament, 'n muur en 'n dak. Die fondament is ons geloof. Die muur is ons hoop en liefde gaan ons dan vandag by stilstaan, gaan ons sê is die dak. Geloof is die fondament van die huis, want dis waar alles begin. Jy moet dit eerste neersit. As jy nie die die fondament onders neersit nie, dan verstaan jy eintlik niks van die lewe nie. Met ander woorde, as jy nie glo dat Jesus Christus vir ons op die kruis gesterf het en dat dit die bewys is van sy liefde, sodat ons alles in hierdie lewe op die fondament van Jesus Christus sal bou nie sal niks in die lewe vir jou sin maak nie. Sal 'n mens preek en Bybel lees, maar sal die stene, die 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 wonderlike goed waarmee ons, ons mure bou, eintlik maar daarin hoopies rond lê. Want jy sal nie weet waarom dit te sit nie. Jy sal nie weet waarom te bou nie, want daar's nie fondasie nie. Want die Bybel sê God het sy enigste seun gegee vir ons sondes. Sal hy nie die ander dinge bygee nie? Glooi jy dit? Jesus het aan die kruis gesterf. Daarom het ek dit aangeneem. Ek vertrou daarop in my lewe, vir hierdie lewe en die ewige lewe. Daarom bou ek alles daarop. Maar die muur is hoop. Dis die beloftes van God. Daarmee bou ek. Dis stewige, sterk stene, getoetsde stene. Dis nie aardse waarhede nie. Dis nie wêreldse wysheid nie. Dis God se waarheid oor die lewe. Is dit die stene waarmee ons bou? Is dit die vensters van die mure waardeur ons kyk? Die Heilige Gees maak hy ons oë oop sodat ons deur die vensters van die woord en van God kyk. Fondament, ons bou met God se beloftes daarop, maar nou het ons ook 'n dak nodig. Want jy sien die dak beskerm alles. Daarom sê Paulus vir ons, die liefde is bo oor alles. Dit is bo aan die lys want dit is soos 'n dak wat die fondament en die mure beskerm as daar nie 'n dak is nie, dan gaan alles in elk geval tot nul. So liefde is die manier van lewe wat die lewe beskerm. Daarom is liefde die teenoorgestelde van wat lewe bou en mooi maak. Het jy al so daaroor gedink? Liefde is daardie dinge in jou lewe wat God ons gee en wat ons doen wat beskerm dat ons nie uit mekaar val nie. Dis wat liefde is. Dis nie toevallig nie of dit is eintlik toevallig dat ons vandag Valentynsdag vier. Ek het net ook hierdie geloof hoop en liefde reeks beplan het, geweet dit gaan vandag die 14de Februarie wees. Nie. Maar miskien is dit juis dan nie toevallig nie. Kom ons praat 'n bietjie oor Valentynsdag. Waar kom dit vandaan? Hoekom moet ons 'n bietjie nadink oor die dinge van Valentynsdag? Want die manier hoe dit vandag gevier word is die teenoorgestelde van wat Bybelse liefde is, dink ek, in sekere terreine. Ehm um, Dis maar so Valentynsdag is maar soos Kersfees, né? Ons onthou julle wat ons gesê het oor Kersfees. Kersfees het ontstaan nie om die geboortedag van Jesus te vier nie, maar sodat dit vir die wêreld kan sê hy is die redder, nie die ander goed die heidense bevolking nie. Nou Valentynsdag kom daarvandaan dat in hierdie tyd waar Valentynsdag ontstaan het, is Lupercalia dag gevier. Nou Lupercalia is 'n Romeinse god, die god van volheid of die god van vrugbaarheid. En saam met hierdie fees van Lupercalia het hulle seks orgies gehou en hulle het geëet en hulle was verspot en simpel en hulle het gedrink. Want hulle het gesê ons bring eer aan Lupercalia. Want hy is die een wat vrugbaarheid in lewe gee nou die christene van daai tyd gesê weet julle ons wil dit nie hê nie ons verliewer sê vir die wêreld Jesus gee lewe hy maak lewe vrugbaar en toe in 496 na Christus is Valentynsdag ingestel hoekom Valentynsdag daarom moet ons verstaan wie's Valentyn Valentyn of Valentino of Saint Valentine is 'n priester gewees. 'n Priester wat gesterf het in 268 na Christus. Hulle het hom geslaan en gemartel en onthoof omdat hy versekerde sake van liefde gestaan het. En nou die Romeinse kerk van destyds wat eintlik die enigste kerk was gesê Kom ons kry 'n dag so naby as moontlik aan 14 Februarie om oor liefde te praat want Valentyn laat ons dink aan liefde want hy's op die 14de Februarie tereg gestel Wie's Valentyn? Waarvoor het hy gestaan? Valentyn het in die eerste plek gestaan dat 'n huwelik baie belangrik is en dat die liefde in 'n huwelik kosbaar is en dat ons nie buite die huwelik moet leef nie. Nou is dit interessant broers en susters kinders dat die keiser van Destheids Claudius 2 het 'n dekreet afgevaardig en gesê dis nie nodig om huwelike te hê nie. En ek sê ek gee nie die ding uit my duime nie as jy waarheid. Want binne hierdie geordende huwelikslewe moet daar die regte liefde wees seks buite hierdie huwelik is verkeerd. En nou het hy die keiser daaroor gekritiseer, toe die keiser gesê het dat is nie huwelik is nie eintlik belangrik nie. En juist daaroor het hy kop afgekap. Maar dis nie die enigste manier hoe, hoe kom ons Valentynsdag vier nie. Valentyn of Saint Valentine staan bekend as die beskermheer van interessant genoeg epilepsie bye boere en verliefdes. Wat interessant nê. Nee. Epileptiese, die noodlydendes, die minderbevoorregtes, die bye boere wat lewe gee. Die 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 bye gee lewe, sonder bye sal die lewe op aarde stop. Maar hy's ook die Vader of beskermheer van verlieses. En nou het ons hierdie ding gevat en vandag Valentynsdag gemaak. Asof liefde 'n vlak ligte maklike ding is. Ons gee rose in ons doen goetjies in ons gee anonieme briefies en al daai klas van goeders. Nee. Valentyn het gesê liefde is dade. Daarom het Valentyn die minderbevoorregtes besoek. Epileptiese besoek. Honger mense kos gegee, armes besoek. Uit omgegee en uiteindelik met sy lewe betaal omdat hy so lief was vir God. Op Valentynsdag of die naaste Sondag aan Valentynsdag was die teks wat die kerk moes preek 1 Johannes 4:7 tot 12. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê want liefde is uit God en elkeen wat liefhet is uit God gebore en ken God. Hy wat nie liefhet nie, het God nie geken nie. Want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom lewe kan hê. Hierin is die liefde, nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons mekaar ook lief te hê. He. Niemand het God ooit aanskou nie. Maar as ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Moet ons ophou rose stuur, anonieme briefies? Nee, wat is sekerlik nie nodig nie, want dit is tog ook mooi. Maar ons moet vra vra, soos is die huwelik nog kosbaar? Is ons mense wat liefde praat of liefde doen? Het ons Valentyn nodig om vir ons te sê wat liefde is? Ja, dit help ons om te sien daar is 'n mens wat so geleef het en ons kan maar 'n bietjie gaan oplees en ook maar op die 14de 'n slag vir onsself afvra, wat is ware liefde? En het ek dit? Ware liefde is nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat God vir ons het. Hoe lyk dit? Ek lees In Jesus se sterwensuur is hy totaal alleen. Van mens en God verlate. Terwyle van mense wat nie van hom hou nie, wat hom haat en hom dood wil hê. Dis ware liefde. Die aarde wil hom nie hê nie, nou stoot hom op die kruis hemel toe. Die hemel wil hom nie hê nie. Want Vader sien hom as sonde. Hier hang hy tussen hemel en aarde. Verlate in die grootste uur van vroging wat die wêreld ooit geken het, wat ons nooit sal kan verstaan nie. Al die waaroms van mense wat ly hang aan hom. Al die hoekoms van snaakse beskikkings en die lewe wat skeef kan draai. Woed in sy gemoed. In hierdie oomblik terwyle van slegte mense mag hy nie eers sy vader as abba of pappa aanspreek nie maar net eloi my god waarom het u my verlaat hy hang daar om versoening te bring hy is daar middelaar weerligstraal weerligafleier van die weerligstraal tussen ons en god dis wat liefde is want jy sien sedert die begin van die sondeval hang god se toren oor die sonde van die mense om die mense wat sonde doen met 'n bliksem uit die hemel te tref maar hier aan die kruis kom staan jesus en hy is die bliksemstraal se afleier Hy neem God se toorn weg. Hy's die middelaar. Hy bring vir ons die beste. En hy sterf. Hy doen iets. Hy beveg nie hierdie hierdie donkerheid in sy gemoed van sonde nie. Hy hy, hy kry nie van self bejammering van die kruis af nie. Hy drink die beker volledig leeg. Dis liefde. Om alles te doen ook vir slegte mense sodat hulle lewe kan vind deshoor kom ons moet lief hê wil jy vir 'n paar oomblikke vra om te dink hoe sal ons lewe lyk as dit die liefde van Jesus openbaar na alle mense toe want tot die wêreld kan dit nie doen nie. Mense wat nie God se kinders, die kinders van God van liefde is nie, kan dit nie verstaan nie. Maar ek en jy wat onsself kinders van God noem, moet dit mos doen. O, nie volledig nie, maar ons moet dit tog vir die wêreld illustreer. En soos ons dit illustreer, sal dit lewe in my lewe en deur my lewe sal daarmos lewe kom. Valentynsdag 2014 Ag 14 Februarie 2021 2000 jaar terug het die liefde aan die kruis gehang vir jou en my en dit het ons lewe gegee. En nou wil ek graag sommer net vir jou mooi vra om te dink ook oor die boodskap vertaling wat liefde beteken. Praat jy liefde of doen jy dit? Vra nie of jy liefte ken nie. Ek vra nie of jy al vir iemand gesê het jy het hom of haar lief nie. Ek vra of jy al jou lewe afgelê het. Hoe lyk dit? Die boodskap vertaling. Om ander lief te hê beteken dat ek hulle goed sal behandel. Al irriteer hulle my. Om mense te hanteer dat dit vir hulle aangenaam is by my om ander te gun wat hulle het alwel ek dit ook hé om nie heeltyd oor myself te praat en te spog nie maar ook vir ander te vra wie's hulle en hoe gaan dit met hulle om nie ongeskik te wees en mense sonder respek te hanteer nie maak nie saak wie hulle is nie vriend of vriend arm of ryk haatlik of liefdevol liefde dink nie net aan jou eie voordeel om minder te word in jou eie oë nie vir elke dingetjie so kwaad te word dat jy met nait en haat optree nie om nie die kwaad wat ander aan jou doen die heeltyd op te haal nie maar liefde oor hier het ook grense liefde kan nooit kant kies wat verkeerd is nie dit sal bly wees oor die dinge wat gebeur as God dit wil hê dit beskerm die wat beskerming nodig het dit glo die beste van ander en hoop hulle doen ook dieselfde aan my ons sluit af met 'n gebed sal jy saam met my hierdie gebed bid sal jy dit ook begeer wat ek nou namens ons almal bid en daarna bid ons nog 'n lied laat hier die vrede deur my vloei Vader, eers wil ek net sê ek sukkel met liefde en daarom wil ek net weer vandag Jesus se liefde aanvaar vir my. Want dit help my om te sien wat liefde is. Dit dit help my om te aanvaar dat ander ook my liefde nodig het soos ek u liefde nodig het en daarom druk ek nou vandag my oordentlike mense trots in my sak en ek vra vergifnis vir my sondigheid. Ek vra dat u dit sal betaal het en om na u toe en ek wil ook lewe hê en lewe toevoeg. Dankie vir die geskenk van die ewige lewe. Help my dan om u liefde te verstaan en dit uit te leef. Help my om sag te lewe al is ek alleen. Want al doen niemand anderster dit nie. Help my om sonder ondersteuning van ander mense liefde te leef. Help my om om te gee al word ek verwerp. Help my om te vergewe. Ek weet wie dit is wat ek moet vergewe. Help my om betrokke te raak. Hulle sê ek bang ek word teleergestel deur die mense vir wie ek omgee. Help my om namens mense op te staan wat nie self kan nie. Help my om tyd en aandag aan ander se nood te gee en so hulle probleme te help dra. Help my om te bid vir slegte mense. En diegene wat my irriteer en seermaak, help my om te onthou hoe u my liefhet en ook so aan ander te doen en help my om te wil wees soos die lid wat ek nou hartlik of in my hart saamzoek van leef so want dis die drie dinge wat 'n verskil gaan maak. Mag jou geloof dat Jesus Christus vir jou gesterf het. Jou werklik laat glo sodat daardie enigste hoop in die lewe, die stene in die vensters van God se wil is. En mag dit jou help om so met liefde te lewe. Sodat daar lewe in jou deur jou en om jou kom dis ons enigste enigste manier van lewe wat vaarlik lewe is geloof hoop liefde